Welkom by ons gids oor hoe om 'n drone saam te stel. As jy altyd alle liefde gehad het vir tegnologie en vlieënde masjiene, dan is hierdie gids presies wat jy nodig het. In hierdie artikel gaan ons deur die basiese stappe om 'n nuwe drone te bou. Hou in gedagte dat dit belangrik is om versigtig en akkuraat te werk, aangesien dit delikate elektroniese komponente behels. So maak gereed om beheer te neem oor die lug met jou eie handgemaakte drone. Stap 1: koop jou benodigdhede. Die eerste stap in hierdie proses is om die regte onderdele en gereedskap te verkry. Hier is 'n lys van wat jy sal benodig. Frame: kies 'n ligte en stabiele drone frame. Vlugbeheerder: koop 'n betroubare vlugbeheerder-eenheid. Motor en propellers: kies motore en propellers wat kompatibel is met jou frame. Batterypak: verseker dat jy 'n kragtige en effektiewe batterypak verkry. Vliegkontroleer: verkry 'n vliegkontroleer eenheid wat jy kan gebruik om jou drone te lei. Kamera: as jy beplan om foto's of video's te neem, kies 'n kamera wat aan jou behoeftes voldoen. Gereedskap: verseker dat jy die regte gereedskap het, soos skroewedraaiers, 'n soldeerbout ensovoorts. Stap 2: bou jou drone. Nadat jy al die onderdele bymekaar versamel het, is dit tyd om jou drone saam te stel. Volg hierdie stappe om dit te doen. Plaas die motor op die onderstel, sekureer elke motor stevig met behulp van skroewe en skroewedraaiers. Monteer die propellers, maak seker dat jy die propellers korrek op elke motor monteer. Hulle behoort vinnig en stevig vas te maak. Verbind die vlugbeheerder en volg die instruksies wat saam met die vlugbeheerder gekom het om dit met die drone frame en motors te verbind. Installeer die batterypak. Sit die batterypak op die aangewese plek vas en verseker dat dit veilig en stewig geplaas is. Verbind die vliegkontroleer en maak verseker dat die vliegkontroleer korrek met die vlugbeheerder en ander komponente verbind is. Opsioneel: installeer 'n kamera. As jy 'n kamera op jou drone wil hê, installeer dit nou en verseker dat al die verbindings korrek gemaak is. Koppel alles aan, kontroleer of al die drade, kontakte en verbindings stewig en korrek aangetrek is om optimale funksionaliteit te verseker. Stap 3: toets en kalibreer jou drone. Nou dat jou drone saamgestel is, is dit belangrik om dit grondig te toets en te kalibreer voor jy dit in die lug opneem. Maak seker dat jy die instruksies van die fabrikant volg om die vlugbeheerder en die drone self te kalibreer. Hierdie proses verseker dat jou drone stabiel en betroubaar sal vlieg. Slot om met hierdie gids het jy nou die basiese kennis om 'n drone saam te stel. Onthou net om altyd versigtig te werk en die nodige veiligheidsmaatreëls in ag te neem wanneer jy met die drone werk. Geniet die avontuur van vlieg terwyl jy jou nuwe handgemaakte drone bestuur.